Ik is Odri September, ik is van die Noorderperel. Ik werk op die Kirsten, voor de Kirstengroep. Ik werk op Uitkijkplaats. En ik is geboren op die plaats. Ik is nu die derde geslag wat voor de maatschappij werkt. Ik is getrouwd. Ik heb twee kinders, twee lieflijke kinders. Odri is een loyale mens. Sy is vreugdevol. En ons geniet daar baie by die werk. En sy werk net voluit. En dit wat sy doen, doen sy voluit. Sy is een baie goeie leier. Motiveer mense baie goed. Bouwe spanne. En sy is altyd daar om vir mense te help. Wanneer hulle raad nodig het. En my rol op die plaas is, ek is een spanleier en dan is ek die skakelpersoon tussen die spanne. En pak seisoentyd, hanteer ek die administratie waar ek met die tipperstelsel werk. Sy is ook baie goed rekenaar geletterd en doen goeie werk wat die pakstoran betref, wanneer ons met die einde van die seisoen kom. So, sy is baie betrokken by goed, maar meestal by die kerk. Hou van sing. Hou van gospel luister, maak altyd huis skoon met gospel. En dan, my toekomstdrome is om te groei in die landbou, om bykie verder te gaan as een vrou in landbou. En ja, is vir my een voorreg om te werk vir die maatskapie en selfs om deel te wees van die landbou in ons land. Ons in die Bergrivierstreek is ongelooflik trots op Odri. Odri het in 2016-17 die eerste keer in die competitie deelgeneem en toe het sy algemene werker kategorie ingeskryf. 2018 het sy tweede plek verwerf in voorvrou kategorie. 2019 het sy die eerste plek gekry en hierdie jaar het sy in die junior kategorie junior bestuur deelgeneem en sy die eerste plek gekry en sy is ons streekswenner. As een mens een passie het vir jou werk, dan gee jy my altyd jou beste. Landbou is nie net vir my een werkie, landbou is wie ek is. Omdat ek gebore is op die plaas, groot geraak het onder die wingerdstok, is het my altyd my passie elke dag om op te kan staan, om te kan werk, om deel te wees van die landbou. Hoe sy werk en met haar mense werk, spreek boekdele van haar lewe, haar persoonlijke lewe en haar lewe by die huis. Sy is een besonderse mens en ons leer baie by mekaar. Een woord vir ons jong mense is dat landbou is nie net een algemene werk, jy hoef nie om te stagneer in landbou nie, daar is geleenthede. Is het vir ons een groot eer, dat sy in die top 3 is, vir ons as gesin en vir haar familie, vir haar oma. Odri, ons is ongelooflik trots op jou. Dit is vir ons een voorreg dat jy aanhou en aanhou, en dis is hulle sê, aanhouer wen. Baie geluk. Baie geluk, Odri. Ons is blij vir haar. De funksie wat ek wil verrig, is om vir ander landbouwerkers te wys dat ons iewers kan kom in die landbou, dat daar geleenthede is in die landbou. En dan wil ek graag vir jong mense die geleentheid skep, want die jong mense van vandag is die landbou se toekoms van môre.